Nova Energy is 'n trots Suid-Afrikaanse lithium-ysterfosfaat batteryvervaardiger en verskaf batteryoplossings direk aan installeerders en verspreiders. Nou die vorige 3 programme het ek gekyk na die groot politieke partye in Suid-Afrika, hulle ekonomiese beleid rofweg en soort van hulle probeer sit op die politieke spektrum en ek het kommentaar oor hulle gelewer het. Onthou nou net, hierdie is my siening, dit is nie die siening van Ontbytsake of van die kanaal noodwendig nie. So dit is my persoonlike siening en onthou my persoonlike ideologie is soort van kom ons noem dit nou libertyns. Individuele vryheid, beskerming van privaat eiendomsreg. Dis die goeders waarvan ek hou. So nou gaan ek nou vinnige die volgende drie kleiner politieke partye kyk. Ek kyk in volgorde van hoe hulle gewen het in die vorige verkiesing. Die partye waarna gaan kyk is die EFF en hulle het laas 3,4% gekry van die stem. Die Vryheidsfront Plus het 2,4% gekry en die ACDP het 0,8% gekry. So nou ons praat nou eintlik van 'n relatiewe klein politieke party. So EFF en Kaapse Vryheidsparty, hulle het 'n sterk etniese basis, dit kom jy nou nogal agter. Die my indruk is hulle half anti-immigrante of anti-buitelanders is in Suid-Afrika. Hulle is nog redelik sterk wat dit dan betref. Hulle praat ook, en onthou, dis nogal 'n kenmerk van al die politieke partye. Hulle sê hulle gaan vir jou meer gee en hulle gaan minder by jou vat. Hier is weer 'n keer 'n voorbeeld daarvan. Hulle gaan verskeie oordragte gaan hulle verhoog. Dis nou die sogenaamde grants gaan hulle verder verhoog. En dan gaan hulle spesiale oordrag gee vir werklose gegradueerdes. Hulle gaan so 'n nuwe oordrag wat hulle gaan instel. Weer eers gee meer en vat bietjie minder. Hulle is baie vrymark georiënteerd. Ons mense hulle op die politieke spektrum sit, sou ek sê die Inkatha Vryheidsparty is aan die regterkant van die politieke spektrum. Die volgende politieke party, Vryheidsfront Plus, het ook 'n redelike sterk etniese basis. Ideologies is hulle sekerlik aan die regterkant van die politieke spektrum. Christelike waardes is baie belangrik. Klein regering staan vir 'n klein regering. Herstel van 'n plaaslike regering, baie klein die plaaslike regering steun daarmee saam. Selfbeskikking speel 'n groot rol by hulle. Hulle gaan swart ekonomiese bemagtiging afskaaf en hierso en hierdie onteiening sonder vergoeding, die gaan ook afgeskaaf word. En hier's 'n baie interessante een, wel hulle wil privatiseer, die staatsbates is besig om te privatiseer. Dis tipies 'n kenmerk van 'n noem ons maar regse politieke party. En hier's 'n interessante ding wat ek by geen een van die ander politieke partye opgetel het nie. En hulle gaan staatsuitgawes verminder en hulle gaan veral aandag gee aan die salarisse van staatsamptenare. En dit is 'n baie groot probleem in Suid-Afrika. Hierdie politieke party is van die min wat bereid is om dit werklik waar te sê. Die volgende politieke party, ACDP, hulle waardes is baie sterk gegrond op Bybelse waardes, dis die ACDP. As mens hulle op die politieke spektrum sit, hulle kan aan die regterkant van die sentrum plaas. Dit klink vir my daar's 'n onderliggende anti-immigrante beleid ook by hulle of ten minste 'n sentimente anti-immigrante sentiment. Baie waarvan ek baie van hulle hou, baie klem op beskerming van privaat eiendomsreg wat natuurlik baie belangrik is vir 'n behoorlike funksionerende ekonomie en dan landelike ontwikkeling is baie belangrik vir hulle, iets wat ek nie noodwendig baie mee saamstem nie en dan het hulle gesê goeters, hele toppie goed gesê, soos byvoorbeeld hulle Bella gaan skrap en dies meer. So dis van die politieke partye, die kleiner politieke partye wat vir my nogal opgeval het is toe ek nou deur hulle handveste lees, toe kom ek agter al drie van hierdie kleinerige politieke partye is aan die regterkant van die politieke spektrum. So die grootes met die uitsondering van die DA, die drie grootes is baie ver links. Dis nou die ANC en die EFF, dan die DA aan die regterkant en die drie onder hulle meestal aan die regterkant van die politieke spektrum.